Okay, hier gaan dit dan oor die impak van 'n daling in belasting, dat die daling in belasting is nie een vir een op verbruiksbesteding nie. En ek gaan net 'n voorbeeld gebruik. Dit sê kom ons veronderstel die grensverbruiksgeneigtheid is 0.8. Dan sê ons belasting verlaag met 10 miljoen. En met ander woorde, ons besteedbare inkome gaan toeneem met 10 miljoen. Nou, wat is die impak daarvan op die vlak van verbruiksbesteding? En dit sal wees dat jou verbruiksbesteding gaan met 8 miljoen toeneem. In ander woorde, dit is 0.8 maal 10 miljoen, gee vir jou 8 miljoen. So dit sal die toename wees in verbruiksbesteding. En weer eens sien ons dat hierdie verandering is nie een vir een nie. So hierdie stelling is natuurlik dan korrek, soos gestel in hierdie aktiwiteit.